Sabbatskool dan. Ek dink ons het elkeen 'n verhaal te vertel van 'n keerpunt in ons lewens waar die Here ons gedraai het in 'n rigting. Ek hou van 'n gedagte in die gang van profesie wat sê dat bekering is nie eenmalig nie. Jy kan meer as een keer op bekering kom. Ek hou van die Bybel wat sê ek sterf hoeveel? Daagliks. En ek weet waar ons moet gaan. Mag die Here vir u seën. Baie welkom by ons leesstudie. Kom ons doen dit net saam. Hier waar Koning Jesus terwyl ons gaan terugkyk in die psalms en die breër betekenis van die woord, is my gebed dat ons gedagtes aan die parallel van ons eie lewens sal sien en sal kan inskakel daarmee. Here, mag die Heilige Gees daardie verbinding maak wat ons nie kan maak nie. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Wat is 'n psalm nou weer? Eerste ek vraag nie. Dit is 'n gedig, prosa, iets wat geskryf is op 'n manier wat met woorde 'n bepaalde gedagte vasvat, maar baie meer nog as dit. Die woord psalm is afgelei van twee Hebreëse woorde en die konnotasie is daar, dit gaan gepaard met musiekinstrument, met begeleiding. So jy sing hom. En die laasweek se les het ons gesien dat die mensheid veral tydens die feeste na Jerusalem gereis en trekgeselskappe gehad wat hierdie pelgrimsliedere gesing het, en veral die psalms. En dit was ook 'n manier gewees om die Bybel in hulle geheue vas te maak. Hulle het gesing. En natuurlik 'n psalm is daar vir lofprysing, hy het baie funksies, maar ek was weer eens verras. Ek nie mense weet hierdie dinge, maar mense besef dit nie dat die psalms profesie ook is. Wat nou 'n profesie het baie keer 'n dubbele fokuspunt. Hy kyk na die huidige lewensomstandighede daar waar jy is, nou, vir jou, en dan kyk hy eskatologies vorentoe na 'n ander tydperk en 'n tyd waar dit 'n profetiese toepassing kan hê. Ons is nou by gedeelte 2. En hierdie les is 'n besonder van les. Ek het die les, jy kan hom twee maniere doen. Jy kan hom deur die teks gaan, of jy kan die psalms vat en die psalms deur die teks gaan en gaan lees. Nou wat ek gedoen het, ek het die psalms gevat en elkeen van hulle vers vir vers weer gegaan. Ek is lief vir die digkuns, ek is lief vir letterkunde, ek is lief vir woordspeling. Hierdie is mooi psalms. Psalm 46, die hoop en nood. Psalm 47, die finale oorwinning. Psalm 75, die einde van sonde. Psalm 67, ons taak vir vandag, soos die lesopstellers het vir ons opgesom het. Toe ons vanmôre gesing het, 'n vaste burg is ons God, 'n vesting, immer veilig. Wie het hom geskryf? Martin Luther. Gebaseer op hierdie Psalm 46, wat hy gesê het dat die Here is vir ons rotsvesting en heil in die tyd wanneer ons in die moeilikheid is. En was daar 'n man wat meer stryd gehad het op aarde as hy? Hy sê, ek sou graag in rus en vrede wil lewe, maar ek bevind myself gedurig in stryd en omwenteling. Hy het ook gesê, baie terloops, ek sal bly by die plek waar die Here my geplaas het, tot hy my wegvat. Sal nie sy roeping agter ons nie. En ek hoop dat u in hierdie lesse die roeping sal vind, jy weet. Ons geheue teks, wie wil vir ons lees? Ons moet saam praat, ek gaan nie vir preek nie, ek gaan net nou preek. Wat sê dit, Psalm 67 vers 4 en 5. Iemand lees vir ons, asseblief. Die volke sal u loof, o God. Die volke almal saam sal u loof. Die nasies sal bly wees en jubel, omdat u die volke regverdig oordeel en die nasies op aarde lei. Nou, dankie. Watter gedeelte lê die klem vir u? As jy hierdie teksvers moet ontleed, as jy na my Bybel kyk, net so vinnig.
Maar julle Bybel ek so van voor tot agter, jy kan hom nie lees meer nie. Ek het nou al ek het 27 Bybels wat verskillende vertalings, verskillende doelstellings het en dan het ek 3 Bybels wat ek lees. Hierdie is nou my 3de een. Want die ander is so vol geskryf, ek kan nie meer hulle lees nie. Maar ek is lief om 'n teks te vat en te kyk watter woord staan uit, letterkundig. Waar is die werkwoord, waar is die selfstandige naamwoord, waar is die byvoeglike naamwoorde? Jy weet, waar is die kontraste? Nou 'n psalm of 'n prosa is geskryf in 'n digvorm. Hy het 'n chiasme dikwels. Hy het versreëls, hy het al daardie reëls van letterkunde, van kontraste, van personifikasie, wat sekere dinge, want ek hou van hierdie psalm op begin, wat praat van die water geskryf, die brullende waters. Nou waters kan nie brul nie, dis personifikasie, jy weet, die wiegende berge, die stil rivier, en so voorts. En ek kyk na daai dinge, want die psalmis wil vir ons iets bepaald sê. Johannes 1 sê vir ons, aan die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Maar daardie woord, as jy hom ontleed in die Grieks, beteken 'n uitdrukking waar jy op 'n spesifieke manier iets wil bekendstel aan die wêreld. Nou God wil vir die wêreld sy eie karakter wys. So hy stuur sy seun, sodat mense na sy seun kan kyk en kan sê, dit is hoe God is, want die beeld van die Ou Testament veral was 'n beeld wat bietjie verwronge was, deur die interpretasie van skrif, en van bygeloof van mense, en oorleweringe, allerlei dinge. Volke, nasie. Wat is 'n volk? Wat is 'n nasie? Ja, die sin, die gedagte is profeties. En anders was jy die hele sien, dat alle volke ons sal aanbid. En dan weet ons ek al genoeg volk, dat allemaal volk aanbid. Wat is die definisie van 'n volk? Waar is die grense? Is 'n volk nie ietsie wat soos 'n eie kultuur of iets is nie, maar rasie kan uit menige volke bestaan. En dis die gedagte wat hier gebeur. Met ander woorde, die veelvuldigheid daarvan. Waar God sê, ek het 'n uitverkore volk. 1 Petrus hoofstuk 2, né? 'n koninklike priesterdom, 'n nasie. Hy gaan so voort aan brei uit en nou die digkuns werk so. Jy begin by 'n stelling, dan bou jy die stelling verder en dan bou jy hom verder. Of jy breek hom af. Paulus het so 'n afbreekstelsel waar hy 'n stelling maak en dan maak hy hom kleiner, maar hy maak hom breër. En dan maak hy hom kleiner en dan maak hy hom nog steeds breër elke keer. Of hy draai hom om. En daar's daai parallelisme wat ons vind in die Bybel. En hy begin met volke, iemand wat aan God behoort. Die Jode het geglo, wat het hulle geglo? Van hulle self. Was hulle nie gewees nie? Dit was maar net so net, hulle gaan gered. Dis waar die fout gekom het. Nou, die boek Jesaja is maar die openbaring van die Ou Testament. Jesaja is die profesie wat vorentoe kyk en sê, dis wat ek ideaal vir my volk het. Maar hulle daai ideaal nie bereik nie. En dit is nie vir die snaaks dat die boek Jesaja ekwivalente het wat in die boek Openbaring 'n spieelbeeld maak nie. Openbaring vat Jesaja se beeld en hy bou hom uit, maar hy voltooi hom in die kerk, want die volk het gefaal. En nou sê die Here, nou gaan haal die nasies en uit hulle uit vat ek my kerk. En ek bou vir my 'n koninkryk. Hierdie les gaan oor die koninkryk van God, oor die heerskappy van God, om te behoort aan die Here. En ek het gehou van jou praatjie, ek is so versoek om dit op te neem. Maar ek weet nie of ek wag nie. Dit is 'n mooi verhaal daai. Ons het altyd 'n verhaal van die tyd en die plek waar ons die Here gevind het. En waar die Here ons weer gaan terugvat het. En u weet natuurlik dat uit verlede week se les dat die groter gedeelte, amper 2/3 van die boek Openbaring is aanhalings uit die Ou Testament. Ek is lief om in die Nuwe Testament te merk in my Bybel, waar het hulle gekwoteer? Watter teks het hulle gebruik? En baie keer as jy dit doen, dan kan jy agterkom, wat is die agtergrond van hierdie teks? God se status as skepper, daardie individuele worsteling wat ons elkeen in ons lewe het. Geliefdes, u sal nie deur die lewe gaan sonder dat u nie self ook ernstig met die Here geworstel. Ek het laas naweek gepreek in PES en toe het ek vir die mense gesê dat elke mens, maak nie saak wie hy is nie, gaan die plek bereik waar hulle gaan vra om die Here te sien.
Miskien nie soos Moses of soos Elia of soos Gideon en daai manne nie, of Abraham nie. Maar dat ek kan sê, die Here weet van my. Die Here is, ons lees vandag, die Here is my God, my God. En hy is my beskermer, hy is uit naby aan my gekom. En ons gaan 'n tyd tegemoet, dis waar ons les gaan, ons gaan 'n tyd tegemoet waar ons die Here gaan nodig hê. En ek wil vir julle sê, jy moet nader skuif, maar Sondag sê die hulp van benede, van benoudhede. Martin het hier so 'n psalm. Psalm 46, te midde van onrus tussen die nasies. Nou die profesie van Daniël begin met die see, wat is water nou weer 'n profesie? Volke, menigtes, nasies en tale, mense, né? In die beroering van mense, die see, kom daar 4 diere, wêreld, koninkryke tevoorskyn. So as gevolg van onrus, die wind wat waai en die stryd, kom daar konflik in die nasies. En in die profesie, ons die lesse ondertoon is die profesie, né? Die interpretasie van profesie. En ons het deur daai dinge gegaan baie met u. Die eerste vlak van Daniël is die politiese, die argeologiese stryd. Ek gebruik verkeerde woorde. Die verskywing van mense, waterskundig, hulle beweeg rond. Koninkryke wat ontstaan. Daar's ander woorde, ek nou omknik. En dan gaan hy verder na die politiese stryd, waar nasies in stryd met mekaar heerskappy begin voer oor ander. En dan draai die profesie, veral Daniël 8 begin draai in 'n godsdienstige rigting waar hy sê, hierdie stryd gaan nou op tot by 'n vors, tot by die hemel. En dan kom Openbaring by, en Openbaring sê daar is winde van die aarde wat die see in beroering bring, en daar is winde van die hemel wat die see in beroering bring. Dinge wat op aarde gebeur, veroorsaak dat nasies in stryd kom en na heerskappy sug, terwyl God die heerser van hierdie aarde is. Ons lees dit ook duidelik. Wie was die eerste mens wat geskape is? Adam. Ek het baie vir gesê, God het 2 seuns. Genesis en Lukas sê, Adam die seun van God. Adam het nie 'n pa nie, so hy is 'n seun van God. En Jesus die seun van God. Maar Adam aangestel as die koning van hierdie wêreld, as te ware, in die plek van die heerskappy van God, verteenwoordiger van God. En toe kom Jesus en hy sê, hy is die tweede Adam, hy kom hierdie heerskappy wat weggevat is, terugvat. Dis waar ons les gaan eintlik, in die die heerskappy van Christus. Wie was die outeur van Psalm 46? Ons loop ons deur die indekse wat die vertaler daarin sit, die musiekleier van die kinders van Korag. Nou, dis nie Korag, dit is Dawid. Prophets and Kings, bladzijde 203 sê, Dawid is die outeur van hierdie gedig. Pragtige gedig, ek het hom vir myself uitgeskryf hierso. 3 versreëls met gelyke lengtes, met 'n refrein en met 'n sela tussen in elkeen. Hoë kontraste wat gebruik word in die digkuns. Brullende waters, liggende berge, stil rivier. Hy kyk hier na die natuur. Nou onmiddellik as ons praat van die natuur wat in opstand is, dan gaan ons na Openbaring toe, want Openbaring reflekteer op die psalms. En hy begin waar die Satan in stryd met hierdie wêreld die elemente aantas, die tekens van die tye, die aardbewings, die pestilensies, die rampe op lug en op see en op land, tekens aan die sterrehemel, aan die sonnestelsel en dingetjies. Dit is die plekke waar ons God aanskou en sy heerskappy sien, want hy is in beheer van daai dinge. Dan gaan hy na die nasies toe, van oproer. Die aarde smelt van die Here se stem, sy woorde soos die gedruis van baie waters, soos die see. Jy langs die see gesit en geluister na die water. Dis 'n geluid wat jy nie kan met iets anders ter namaak nie. God regeer stil oor die nasies. Dis die slotsom van die psalms. Tyd van koning Josafat is die agtergrond van die verhaal. Terloop Psalm 46, 47 en 48 is dieselfde. Selfde gedagte. Word al die uitgebeeld wat net bietjie verder gevat word.
Wat beteken die woord Sela? Ons weet nie regtig, dit is 'n obskure woord in die Hebreëus wat 'n transliterasie is. Hy kom 71 keer voor in die 5 boeke van die Psalms. Die Psalms is in boeke geskryf wat aantal Psalms geval het, ja, 150 van hulle. En 39 keer in die Psalms dui die woord Sela 'n rusplek aan. En dit lyk vir ons as gevolg van die samestelling van die woord of daar musiek gebruik word om die rusplek aan te dui. So hulle sing die Psalm en dan rus hulle terwyl daar musiek speel, dan sing hulle weer die 2 vers en dan is daar 'n rusplek waar daar musiek speel en so gaan hy deur. Nou hierdie Psalm het 3 verse, 3 paragrawe as te ware. En die Sela het gedagtes gegroepeer soos ons vandag in 'n paragraaf, maar paragraaf gewoonlik is gedagtes wat mekaar hoor as jy die streng Afrikaanse reël en spelreëls wil volg. Nou te midde van ondersê maandag is dit simboliese taal wat hier gebruik word. Kom jy agter as daar simboliese taal gebruik word en as daar letterlike taal. In die boek Openbaring van hoofstuk 1 tot 14 amper tot by 15 kry ons verhale en dan gaan dit oor 'n profesie in. Maar daar is profesie in die ander ook, hulle vul mekaar aan. Maar daar is plekke waar veral die laaste gedeeltes waar die taal van Openbaring verander van simboliese taal, jy kan dit onderskei na letterlike. Wat is 'n simbool? Voorstelling, vergelyking, 'n metafoor, iets wat sê so, jy weet. Ek hou van die Griekse term die Griekse terminologie vir 'n gelykenis wat sê dat jy sit 2 voorwerpe langs mekaar sodat jy kan na hulle kyk en sê dis hoe hulle verskil. Dis wat 'n vergelyking is. Jy weet, wees jy opsoek. Simboliese taal, die Psalms is simbolies, maar wanneer dit by die taal kom wat vooruitwys in die uiteindelike herskepping van ons planeet, het ons min rede om te glo dat dit net simbolies is. Psalm 46 herinner ons daaraan dat die aarde fisies sal verander wanneer Christus weer kom. Wat sal gebeur wanneer Jesus kom in hierdie wêreld? Hy gaan met vuur kom. Daar is stem. Ja, wat gaan met die aarde, wat gaan met die berge gebeur? Hulle gaan wankel. Nou, is dit nie wat die Psalms gesê het nie? Dat die berge gaan wankel nie, dat die see gaan onstuimig wees en gelyk maak wat uniek is aan die stem van God. En aardbewings, dit gaan 'n kataklisme wees as die Here kom op die wolke van die hemel en hierdie aarde gaan verander. Dawid se lewe was 'n lewe van stryd. Dawid gesalf, ons lei af ongeveer toe hy 17 jaar oud was. Hy word koning toe hy 30 is. So in daardie interim periode gaan hy in 'n opleidingsskool in waar hy in die hof van koning Saul leer om koning te wees. En agtergrond opdoen van die leer en kyk wat gebeur in die paleis en buite die paleis. En hy word ook 'n vlugteling in daai tyd. Baie vlug vir sy lewe. Van sy skoonpa, dis dan vreeslik, jy weet, wat hom wil doodmaak. En Dawid, die man wat bewus is van God se koninkryk. God gebruik Dawid dikwels in 'n beeldspraak in sy vergelykings waar hy praat van 'n man. Hoe beskryf die Here Dawid? As sy hart. Van Abraham sê die Here dat hy is my vriend. Ek hou van hierdie persoonlike, wat sal ek dit noem? Noemnaampies van ons vir die Here. Wat is u noemnaam as die Here aan u dink? Het u so 'n naam? Die Bybel sê vir ons in Laasweek ons gaan 'n nuwe naam kry. 'n Nuwe naam kry wat niemand sal ken behalwe ons nie. En terloops, ek noem vir julle, ek het al baie vir julle gesê in die verlede, dat elke keer as die Here met iemand 'n verbond maak, dan verander hy jou naam. Jy kan kyk in die Bybel, Ou Testament veral. Die groot manne van ons tyd, as die Here met hulle verbond maak en hulle besluit maak om dit te aanvaar, dan verander die Here hulle naam. En hy gee vir daai naam nou 'n geestelike betekenis. Hy draai hom. Die Here verander, Moses verander Josua se naam, was Hosea, toe word hy Josua.
Hy sê, jy is nie die verlosser en jy is die een wat na die verlosser verwys. Dit wat Josia beteken, verlosser. Die Hebreëse ekwivalent van Jesus. Jy weet, Paulus, hy was Saul gewees. Jy weet, soos daar 'n paar, jy ken dit, jy weet, Abraham word Abraham, Sarah word verander. Ja, het die Here die naam verander? Moet hy die naam weer verander? Nou die psalmis kyk na hierdie dingetjies, vrede in God, vers 2, 4 tot 7, daar's dinge wat gebeur. Strome, hierdie strome is kanale lei ons af. En die Nuwe Jerusalem word genoem, maar nou die parallel Openbaring 22 vers 1, die Nuwe Jerusalem is daar, die stad van God. Met ander woorde, God gaan 'n koninkryk stig, en hy gaan 'n stad hê wat spesiaal is, en hy gaan 'n volk hê wat spesiaal is. En hierdie volk gaan nie bestaan uit 'n klomp Jode nie, nageslag van Abraham spesifiek, maar uit die nasies, hulle wat uitgekom het en die roepstem gehoor het en gesê het, Here, ek kom, en 'n verbond met die Here gemaak het. En in die Nuwe Jerusalem gaan in die hemel gebou word. En kom ons af. Onthou wat Johannes sê, hy sê, ek het hom gesien, so hy bestaan reeds, maar hy's daar, die replika, soos wat die tabernakelstelsel 'n tempel in die hemel het, nee, die replika, die werklike en die simbool, en ons kan hierdie dinge gebruik, die stad van God, die tabernakel, te midde van God. Onthou julle laasweek van Wees gesê, julle ook wat julle vir my heiligdom maak, sodat ek in julle midde kan woon. Hebreërs sê, slagoffer en spysoffer wou ek nie, maar ek het vir my 'n liggaam berei. En die liggaam van Jesus, die tabernakelstelsel, is 'n simboliese voorstelling in die Ou Testament van die Nuwe Testament, verlossingsplan van die inkarnasie, die vleeswording van Jesus. Want sy godheid skuil in 'n menslike liggaam, sodat hy met ons kan wees, want sy naam is nou wat weer? Immanuel. Wat beteken dit? Wat met ons? En nou sluit Openbaring af en sê hy, God is nou by die mense. God met ons, God is nou by die mense. Hy sal vir julle, jy sal my volk wees, hy sal vir julle God wees. Ons sal geliefdes, die koninkryk, die uiteinde, die status wat verander. Wat is jou status? Is jy 'n verloste mens, is jy 'n kind van God? Hoë kontraste, hier is baie dinge wat hier beskryf, ek gaan nie daar kan gaan nie. Die internetstudie wys hierso, wat gebeur op aarde, dit word verwyder, die berge wankel, die waters bruis, die nasies bruis. Wat doen God? Hy beskerm en hy versterk ons. Hy help ons in die verdrukking en gee ons vreugde. Hy swel die aarde. Dit is ons toevlug. Hy maak 'n einde aan oorloë. Hy is verhewe en verhewe onder die nasies. Dan vra ek nie so, wat moet ek doen? Ek praat van die internetles wat anders as die gewone is. Moenie vrees nie. Sien die werke van God. Wees stil en ken God. Soek toevlug tot God. Doen ons hierdie dinge. Het jy hierdie week na die Here gesoek? Het jy vir die Here gevra hierdie week om sy hand oor jy te hou en jy te beskerm, te beskut? Ek hou van Jesaja wat sê, kom my volk, gaan na jou binnekamer, sluit jou deur, sodat jy kan verberg vir die toorn wat aan die kom is. 'n beeldspraak van die tyd van benoudheid in die Ou Testament, Jesaja. Ek het nog vir julle gesê, Jesaja is die Openbaring van die Ou Testament. Openbaring sluit af, wat hy sê, daar gaan 'n tyd kom. Dis waar ons les gaan, die oorblyfsel volk gaan 'n tyd tegemoet waarvoor ons nie gereed is nie. En die psalmis sê, as daai tyd kom, dan gaan ons nie vrees nie. Ons gaan die werke van God. Ons gaan 'n ervaring hê wat bewys dat God bestaan, dat hy help, dat hy red. Ek het hierdie week vir die Here gesê, as die dinge van hierdie wêreld so swaar is, nou, hoe sal dit wees in daai tyd? As ek nie beskut is nie, as ek God nie ken nie, as ek nie kan sê, daar is nie onbeleide sondes in die hemelse heiligdom nie, as ek nie die uitstorting van die Laatien ontvang het wat my krag moet gee nie, en ek lees 'n gedeelte wat sê dat ons sal nie weer daai tyd kan gaan, as ons nie die Laatien ontvang het. So ons moet daarna streef om die Laatien te ontvang. Gees van God, hoop en benoudheid,
Nasies in oproer, koninkryke wat val, God verhef sy stem in die aarde spat. God gaan optree, geliefdes. Dinsdag ons tyd, staan ons nie van julle 'n verkeerde battery in. Die ander van die volgende een, Psalm 47, Psalm 46, 47 en die laaste een is 'n eenheid eintlik. Hulle dieselfde tema. 'n Suiwer lofprysing. Wat is lofprysing? Eerbetoning. Op basis hoe doen jy lofprysing? Is dit luid? Het die Jode 'n bietjie beweeg as hulle dit gedoen het? Mense raas nie sonde in om te beweeg as jy die Here loof nie. Maar dit het 'n bietjie aan uitgeruk. Daar het dit gedans. Ja, daar het 'n bietjie aan uitgeruk oor die tyd en mense het allerlei dinge begin doen. En nou skrik ons daarvan weg, maar as jou hart en jou borrel van iets wat jou vreugdevol maak, kan jy dit keer. Het jy al probeer om 'n kind wat bly is te demp? Jy kan nie daai ek het vanmôre 'n lelike ding gedoen. Vergewe my daarvoor. As Hanlie terugkom van die werk af en ek sien haar karretjie verbyry want ek bly net in die berg se voet. Dan sê ek vir die hondjie, vir die honde, val die bos, ek sê, gaan kyk by die hek, maas by die hek. Jong, dan laat ek daai bosie uit, maar ek kan hom nie stop nie. Dan gaan hy nou vaar by die hek. En vanmôre sien ek vir Arno wat met maas se kar ry. En ek wil die honde uit die huis kry want op my voete en ek sê vir hulle, kyk by die hek. En nou weet ek wat hulle gedink. Dat is natuurlik nou nie meer so nie, maar is jy opgewonde oor die dinge van God? As jy met Sabbat kerk toe gaan sê, joh, dit gaan lekker wees. Dit is nie altyd so nie, nee. Daar staan jy wil dit nie so is nie, maar as die Here ons volmaak met sy vreugde, dan gaan ons wil sing. Ek is lief om te sing. Ek sing baie, ek het nie baie gesing die laaste tyd nie, maar ek is lief om te sing. Gewoonlik as ek hier by julle kom, as ek Jesus kan nie sing in die Sabbatskool nie. As ek opgesing. Want dit gee vir my vreugde, dit gee vir my uiting aan my gedagtes. 'n begeestering. Satan, ja, praat. Dan tweede versie wat sy klap met die hande. Ja. Dis ook dan 'n kleintjies opgewonde raak. Beweeg. Val hulle so met klap handjies. Ja. Hulle wys hoe opgewonde hulle is. Ja. Nou die woord wat die Psalm opskrif uitmaak in die Hebreëse Bybel praat van begeleiding met musiekinstrumente, maar spesifiek slagorkes, dromme, snaarinstrumente, fluite. Ander woorde, dit is iets wat jy doen. Pragtig, nee. Dan sê dit hierso Sagaria 14:4, ek seker die teks gelees. Het gedagte gemaak. Psalm 47 praat van die Here, die Allerhoogste, die Jahwe, wat gevrees en eerbiedig moet word, wat oor die hele aarde heers, sy magsgebied. En dan sê hy, vers 4, hy bring volke onder ons en nasies onder ons voete. Dit is die Hebreëse idioom. As die Hebreërs praat van iemand onder hulle voete sit, wat sê hulle? Jy sit jou vyand se kop onder jou voet. Jy trap sy nek. Jy oorwin hom. En as jy by die voetbank is van iemand sit, dan is jy onderdanig. Jy heers oor daardie persoon. En die psalme sê, gaan dit vir jou kans gee. Want die Here sê, ek gaan my voet op hierdie aarde sit. Wat sê hy? Hierdie is my wêreld. Psalm 115 vers 16. Die Here het aan julle die aarde gegee, maar die hemel behoort hom. Maar hy sê ek gaan terugkom na die aarde toe. Hier gaan hy heers as koning. Ja. Ek dink sommer die Engelse woord. Ja. Onderwerp. Ja. Iets onderwerp. Ja. Die Here sê ek gaan die aarde terugvat. En dit praat van wanneer Jesus terugkom, aanhaling in die graf van profesie groot stryd wat sê dat hierdie stad gaan neerdaal op die Olyfberg. Die Here gaan na die 1000 jaar hierdie wêreld terug eis. 47 vers 10, die edeles, die prinse, sê die engels, van die volke het vergader, 'n volk van God en van Abraham, wat aan God behoort, die skilde van die aarde, figuurlik van die edeles, dit wil 'n beeldspraak, die prinse word nou skilde. Dis wat die digkuns doen. Hy gebruik 'n tweede nuance woord wat selfde betekenis het, maar in 'n ander beeldspraak uitgebreid word. Ons koning, Psalm sing. Ja.
koning van die hele aarde. Dit weergalm die heerskappy van God, soos Openbaring doen. Woensdag, wyn en bloed. Ja, wie draai die psalmis nou, die lied van verlossing, deliverance in Engels. Die boek Openbaring kyk na die einde, voordat die mense dit beleef het. En Johannes bemoedig ons in Openbaring 14 met die 144.000 wat op die berg Sion staan, die berg van God, laasweek se les. Maar hulle is nog nie daar nie, hulle moet nog deur 'n verdrukking gaan. Ek sê dikwels vir u, probeer die dinge sit in die kop vas ernstig. Ons word vrygespreek deur geloof, terwyl ons nog nie die karakters het wat daardie vryspraak weerspieël nie. Ons word as verlostes verklaar, terwyl ons nog nie vry is van hierdie wêreldse sonde nie. Deur geloof. Psalm 75 klink soos 3 engele boodskap. Die finale oordeel, die sondes van die nasies, die hoogmoed, die trots, die dinge wat, is dit in vandag se lewe? Ja. Wat het Satan tot 'n val gebring? Jy het jou verhef oor die Allerhoogste. Jy wat tussen die sterre, die edel, het jy agtergekom in die boek Jesegiel dat wanneer in Jesaja ook die beeldspraak, wanneer Satan beskryf word waar sy gierop wandel tussen edele gesteentes, daardie edele gesteentes met uitsondering van 2 dink ek is dieselfde wat in die borstas van die hoofpriester was. 12 stene. En hy het geval, want hy het te groot geword vir homself, verhef, vers 11, ja. So dieselfde is gesteentes wat in fondamente gewees. Selfe. Die Here gebruik dieselfde beeldspraak. Hy wil vir ons iets sê. Is u 'n kosbare edelsteen wat in die plan van verlossing ingebou is? Openbaring 14 vers 9 tot 12 en dan Matteus 26 vers 26 tot 29 is parallel met Psalm 75 wat praat van die verlossing wat hy bewerkstellig het en hoe hy gaan optree. Donderdag sê sodat u heil geken kan word. Die Here maak nou 'n oproep. As 'n mens, vanmôre as 'n bietjie opleiding doen weer, as ons aanbiedinge maak, sonder dat u dit bewuslik doen, is elke aanbieding wat u doen, het hy ergens 'n oproep weggesteek. Ek het vanmôre jou oproep gehoor. Al sê jy dit nie in woorde nie, sê die Heilige Gees, daar's 'n oproep vir jou. Die Here roep jou, kom terug. Herleef. Ek het gehou van daardie volkstorie, né? Te herleef. Het jy geherleef? Is daar vir die oproep in die les? Wat die Here, ek sê baie keer die tekste van die Bybel wys so vinger na ons. Of hy wys nie. Ons is ongeërg of ons word geraak. Die Heilige Gees sê altyd vir die mense as hulle siek is, dat hulle so gedruk. Ek onthou toe ek 'n kind was, dan druk hy so. Ek kon nie vir hom sê wat ek sê, dan voel hy wat ek sê. Ja, okay, was dit seer. As die Bybel na jou toe draai en vir jou sê, luister, daar of daar in jou lewe, maak dit reg. Doen ons dit. Elke persoon doen dit. Ja. Psalms is mooi, né? Sodat u heil geken kan word. Verbly in God as koning van die wêreld. Is u bly hy is koning of sal u iemand anders dit daar wou sien? Is u ontevrede met sy heerskappy? Die priesterlike seën, Numeri 24 vers tot 26 vers 6, né? Die Here sal julle seën en julle behoed. Die Here sal sy aangesig op julle skyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig op julle verhef en julle vrede gee. Nou hierdie Psalm is 'n ekko van daai. Nou wonder ek wie by wie afgeskryf. Jy weet, op skool het die onderwysers gesê, ek en my maatjie, en dan was Gustaf, hy sit langs my, die juffrou sê, julle moet hier kom na die klas. So julle het dieselfde opstel geskryf, ek sê onmoontlik. Dis een van julle het afgeskryf, en julle gaan nie dieselfde opstel geskryf nie. Nie woord vir woord nie, maar jy weet so, ja, so is het uitgevang. Ek sê weer dat die Nuwe Testament
haal dikwels en meer as dikwels die Ou Testament aan. Die Here het gesê, hoe lees jy? Wat staan geskrywe? Wat sê die wet? Ken jy die Bybel om te gaan aanhaal? Gaan die Heilige Gees dit terugroep in die gedagtes? Psalm 67 begin met 'n groot oproep tot God om sy aangesig by ons te laat skyn. Skyn die Here se aangesig by u. Wat sê Matteus? Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle wat kan doen? Julle kan prys. Nee, wat sê dit? Dat hulle God kan verheerlik. Ons het nie lig nie. Dit ons lig, het julle lig. Ons is weerkaatsers. Die vroue Openbaring wat in wit gekleed is, met die maan onder haar voete en die sterre bo, sy weerkaats die lig van die son. Sy het nie haar eie geregtigheid nie. Ons moet weerkaatsers wees van God se genade. En God sal in ons en deur ons werk. En so kan God by ons skyn. God se doel is dat ons sy lig aan die res van die wêreld weerkaats. Geliefdes, in elke oproep van die Bybel, in elke verhaal, eindig die verhaal met vir eers kom na my toe. Dis die eerste oproep. Dan sê die Here, raak betrokke by my. Dan lei die Here ons op. Dan stuur hy ons om die boodskap te verkondig. Ons kan nie betrokke raak by God sonder om iemand te vertel nie. Vanmôre, ek hoor jy eintlik nie. Vanmôre, ek sit en dink hierso myself, daar's so baie dinge in my kop op die oomblik wat ek wil deel met mense. Ek het so gewens ek kan hierdie les, ek kon, maar ek het ander dinge gedoen. Uitskryf en 'n raamwerk stuur na die kerke toe en sê, kyk bietjie na die les, met ander oë. Want ons mense is so stereotyp deesdae. En ek kritiseer niemand nie. Vir elke mens beteken hierdie les iets anderster. Want u gaan hom lees met wat hy 'n raakpunt in u lewe vind. Vind hy 'n raakpunt? Die rede hoekom moet ons ons lig laat skyn? Sodat almal gered kan word. En ons gaan hulle nie red nie. Ons gaan hulle nie red nie. Die Here gaan hulle, ons bring hulle na die Here toe en die Here gaan hulle red. Geliefdes, ek wil jou aanmoedig. Ek het vir die Here gesê, as ek betyds my les begin bestudeer, dat ek het hierdie week inderdaad begin, soos ek moes, elke dag ietsie doen. Dan sal die Here my bewaar het van dinge wat gebeur, want die les praat daaroor. Oor 'n geestestoestand, oor emosies wat aan my was, wat nie daar moet wees nie. Want die les gee hoop. God is vir ons 'n vesting, 'n rots, by wie ons gaan skuil. Ons moet ons lewens oorgee aan hom en sê, Here, ek berus, ek is stil voor u, sodat u my lewe kan uitwerk. Maar ons probeer self uitwerk, maak ons 'n gemors af. Mag die Here vir u seën dat hierdie les iets beteken. Studeer dit in die week gereeld. As jy elke dag ietsie bestudeer, gaan daardie dag vir u 'n werklikheid word en u gaan baie meer leer as u op 'n Vrydag aand die les vat en vir die eerste keer lees. Kan ek net sê dat ons kan vandag dig en poësie skryf, maar niemand kan psalms skryf soos in die Bybel geskryf is. Geïnspireerd, né? Ja. Ek weet of Basie het ook 'n paar dinge geskryf. Ek wil julle aanmoedig, skryf liedjies vir die kerk. Ons sing dieselfde liedjies oor en oor. Julle kan ons ook dig. Toon sê hulle dat ons kan sing. Skryf 'n psalm vir die Here. Ons kan hoekom is die laaste psalm geskryf deur die psalmis? Jy kan ook 'n psalm vir. Ek het baie psalms geskryf. Ek het meer as 120 gedigte in my lewe geskryf. En die meeste van hulle gaan oor godsdienst, oor die lewe. Mag die Here vir u seën, kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat u vir ons uit die Ou Testament hoop gegee het en die Nuwe Testament daardie hoop bevestig het, sodat ons kan lewe en nie net bestaan nie. Here, as hier iemand is wat vanmôre voel dat hulle 'n vesting nodig het en 'n rots om te skuil, dat u vleuels oor hulle sal span en hulle sal krag gee. Seën ons die nadiens. In Jesus naam vra ons dit. Amen.